Goeiedag almal. Wanneer jy besluit om iewers heen te gaan, 'n spesifieke bestemming, dan moet jy eers besluit watter pad sal ek volg om daar te kom. En dan, enige pad wat jy volg, daar is padtekens wat jy moet gehoorsaam. Spoedbeperkings, sy- of T-aansluitings, skerp draaie, slaggate ensovoorts ensovoorts. Nou hierdie dinge is alles reëls wat jy geleer het om 'n veilige bestuurder te kan wees. En hoor net wat sê die woord van die Here aan elkeen van ons in Jeremia hoofstuk 6 vers 16. So spreek die Here: Staan op die weë en kyk en vra na die ou paaie waar tog die goeie weg is en wandel daarin en julle sal rus vind vir julle siele. Nou hierdie woord van die Here sê vir ons om suksesvol vorentoe te beweeg, is dit belangrik om te kyk waar jy vandaan kom, die pad wat jy tot nou toe geloop het. Want ons mag nie dinge vergeet wat ons moet onthou nie, maar ook uiters belangrik, dit is gevaarlik om dinge te onthou wat ons eintlik moes vergeet het. Maar wat is hierdie dinge wat ons moet onthou? Eerstens het ons gister gesien Johannes 10 vers 7, voorwaar ek sê vir julle, ek is die deur van die skape. En nou vandag, die volgende dinge wat ons moet onthou. Johannes 14 vers 6, Jesus antwoord hom en hy sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Nou hierdie woorde van Jesus, ek is die mees kragtigste woorde wat ons in die Bybel vind. Dit vorm realiteit van ons toekoms in Christus. Die woorde ek is in Grieks is ego eimi, ek sal wees. En dan daar in Eksodus 3 vers 14 verklaar die Here God hom as ek is wat ek is. Haja Asher Haja, ek sal wees wat ek sal wees. Daarom kan Johannes 14 vers soos volg lees: ek sal vir jou wees die weg en die waarheid en die lewe. Nou hierdie woorde die weg is in Grieks hodos, wat dui op die koers of die rigting om jou bestemming te bereik. Johannes 10 vers 27 sê Jesus, my skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my. Psalm 25 vers 12 en 13, wie tog is die man wat die Here vrees? Hy sal hom leer aangaande die weg wat hy moet kies. Maar Jesus gaan verder en hy sê, ek sal vir jou wees die weg en die waarheid. Nou hierdie woorde die waarheid is ho aletheia, wat dui op 'n onverborge waarheid. Dis geopenbaar aan almal van ons. Johannes 17 vers 17, heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. En hoor wat sê Jesus vir ons in Matteus 5 vers 14 en 16, julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is verheerlik. Here Jesus gaan verder en hy sê, ek sal vir jou wees die lewe. Die lewe is die Griekse woord ho zoe, wat dui op ons fisiese lewe gevul met vitaliteit en lewenskrag. Ons het dit absoluut baie nodig elke dag. Johannes 10 vers 10, ek het gekom dat julle lewe en oorvloed kan hê. Hoor net wat sê die Here aan ons aangaande die weg, die waarheid en die lewe, daar in Psalm 1 vers 3. En jy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat jy doen, voer jy voorspoedig uit. Is dit nie wonderlik nie? Die Here kom en hy sê vandag vir ons die ou weg waarna ons moet kyk. Ek sal vir jou wees die weg, die een wat jou die koers of rigting sal aandui, sodat jy jou bestemming veilig kan bereik. Ek sal vir jou wees die waarheid, die een wat jou leer om dinge reg te doen en om suksesvol te wees, sodat jou lig van vertroue in hom oral sal skyn. En dan ek sal vir jou wees die lewe, die een wat jou vul met vitaliteit of lewenskrag, sodat jy in alles wat jy doen voorspoedig en oorvloedig sal wees. En dan, indien ons bereid is om die Here ons weg, waarheid en lewe te maak, dan sê hy, dan sal ek die ek is vir jou lewe wees. Ek is vir jou Jahweh Rohi, die Here God wat jou sien. Ek is vir jou Jahweh Jireh, die Here wat sal voorsien. Ek is vir jou Jahweh Nissi, die Here jou banier van beskerming. Ek sal vir jou wees Jahweh Rapha, die Here wat jou genees. Ek sal vir jou wees Jahweh Rohi, die Here jou herder, en ek sal vir jou wees Jahweh Shalom, die Here jou vrede, jou beskerming, jou voorsiening, die Here wat jou uitred, die Here wat jou bewaar, en ek sal vir jou wees die Jahweh Shammah, die Here wat daar is vir jou. Ag, in 'n neutedop, die Here sê, my kind, ek is vir jou. Dankie daarvoor, Here. Amen.